eenvoudige pot met 'n patent en tonne nuuskierigheid verskaf ure se vermaakie by die Nampo-oesdag. Die grapjasbert is gekoos in vir Botswana. Dit het al tot honderde mense met sy oes. Ek moet dit 8 jaar terug is van my goed wat uitgestel het gebreek. En toe het hy begin om iets te maak wat die mense afgeskrik het en later het raak het maar 'n grapperigheid om vir snaaks uit mense te laat lag of mense se naam gat te maak eintlik. Ja, ekskuus. Nee. Dis die battery en o, daar's twee toeters in. Ja, maar dit werk saam. Oh, alright. Dan dis die skakelaar, draai die deksel op, dan sit hy hom aan.